Ons vra so baie goed by die Here. Ek het in die week so bietjie gedink aan al die goed wat ek vra. En ek het agtergekom ek vra baie. En partykeer vra ek groot goed. En partykeer as ek bly die Here gee nie vir my die goed wat ek vra nie. Ander keer as ek raak ek so bietjie opstandig. Maar toe ek ons hoofregter sien kniel en hy bid, toe besef ek net die gety is besig om te draai. Ons God het dit beloof. Hy het beloof dat hy ons nie alleen gaan los nie. Hy het beloof dat hy ons naby hom sal hou. En hulle het iewers ook 'n ander parlement geopen daar in die Kaapstad waar hulle uit Jesaja uit voorgelees het. Ek het dit ook gesien. Besef ek net hoe kragtig is ons God nie. Ek meen as ons so 20 jaar terugskuif, toe is daar gesê daar mag nie gebid word nie en daar mag nie gekniel word nie en daar mag nie geopen word in die naam van Jesus Christus nie. En nou gebeur dit net. En dan besef ek net God het hoor ons gebede. Hy hoor. En partykeer is dit 'n klein dingetjie maar wat eintlik groot is. En ek weet elkeen van julle wat vanmôre hier sit het goedjies wat julle vir die Here vra. As ek na hierdie gesinnetjie hier voor kyk, dan weet ek hulle vra dat hulle mamma sal heeltemal gesond word. Ons het almal goedjies. Dis van julle wat hier sit en sê Here, rig net my lewe. Here, help net my kind. En so sit ons die goed voor hom neer en vra ons en is dit reg? Moet ons dit doen? Die hier afgelope 2 weke in die verlede het ek altyd 'n reeks gehad en dan het ek voorberei. Maar deesdae sê die Here vir my ek moet los. Hy sal vir my wys wat ek moet sê. Ek moenie moenie probeer vooruitdink nie en ek het die hele 2 weke gestoei en elke keer vat hy my terug na hierdie skrifgedeelte toe, hierdie skrifgedeelte toe. En toe die hoofregter kniel en bid in die parlement en sy taal praat, hy het in sy hemelse taal gepraat soos hy is gedoop met die Heilige Gees. Die God wat nou tussen ons beweeg, beweeg in hom. Ek wil hierdie deel vir julle lees. Is in Matteus 15. Heeltyd het die Here hierdie gedeelte vir my gewys. Hy is aan die kant Galilea. Met ander woorde, hy is in die land waar die besetene van Gadara was, daar waar die klomp varke in die see ingegaan het, daar waar mense bly wat nie regtig Jode is nie. Dis 'n deel wat nie Joodse mense het nie, so dis eintlik heidene wat daar bly. Mense wat nie deel was van die uitverkore volk nie. En hy's besig om daar, hy het na hulle toe gegaan en hy's besig om daar te praat. Jesus het daarvandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. En dit was maar waar mense gebly het wat nie die Here geken het nie. 'N Kanaanitiese vrou wat in daardie gebied gewoon het, het onverwags by hom aangekom. Onverwags. Jesus het ook nooit goeders te ver vooruit beplan nie. Terwyl hy daar was, onverwags daag hierdie vrou op. Dit was nie 'n beplande ding nie. It just happened in life. En dis hoe dit met ons ook moet wees. Soms so in jou lewe, waar jy na jou werk toe gaan, moet jy daai Jabes afspraak raak sien. Onverwags by hom aangekom, sy het aanhoudend geroep, ontferm u oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n bose gees en dit gaan sleg. Maar hy het haar niks geantwoord nie. En hierdie ding slat my elke keer. Jesus bly doodstil. Hierdie vrou, dit gaan sleg met haar kind. En jou kind is toch mos die naaste ding aan jou. 'N mama se dogtertjie is mos die naaste ding aan haar. En dit gaan sleg met haar doggie en hy bly doodstil. Het haar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra, stuur haar weg, want sy hou aan met skreeu hier agter ons. En nou, jy weet hoe gaan dit mos, hulle teen een haar ook probeer wegjaag. 'N vrou mag nie gepraat het eintlik op straat nie. Hulle moes maar stil gebly het. So dis nie lekker vir haar nie.
Die koning ignoreer haar en hulle wil haar wegjaag. En Jezus antwoord, toe praat hy vir die eerste keer. Ek probeer my inleef in haar situasie. Ek is net na die verlore skape van die volk Israel toe gestuur. Met ander woord, hy sê vir haar, jong, ek het nie eintlik na jou toe gekom nie. Ek is nou nog net bezig met my uitverkore mense. Wow, verskriklike woorde, nee. Maar kyk hoe die vrou, joh, en dit maak my sommer, dit laat my net weet, hierdie vrou, maar die vrou kom kniel voor hom, sy kom kniel voor hom, dis ook waar jy ons moes vanmore kniel. Sy kniel dan sê jy in 'n ander plek, Here help my, asseblief help my. Hy sê vir haar, en dis nou weer vir my vreemd, dis nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie. Hy noem maar 'n hondjie, eintlik nie deel. Maar ek dink hy praat eintlik meer met sy disippels hier as wat hy met haar praat. Dis waar, Here, sê sy. Maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle baas se tafels afval. Mevrou, sê Jesus vir haar, jou geloof is groot, jou wens word vervul. Van daardie oomblik af was die dogter gesond. 'N mens moet eintlik oor en oor hierdie gedeelte vat en net bietjie dink daaraan. Wat hier gebeur het klomp goed. Vir my vreemd hoe hy haar hanteer, dat sy aanhou kom. Ek het myself gevra, hoekom is hierdie gedeelte opgeteken in die Bybel? Want as 'n mens nou bietjie aanlees, dan sê hulle, Jesus het duisende mense gesond gemaak in daai area. Net in twee versies. Almal wat siek was, en almal wat nie lekker was nie, het hy genees in die volgende twee dae. Maar net hierdie deel, net hierdie ene, word aangeteken volledig. En toe sê die Here vir my, Elmore, da's 'n rede. 'N mens moet verstaan hoe om te vra. Hoe vra ons? Ek het hierdie laat aanteken, want dis hoe 'n mens vra. Dis hoe jy na God toe kom. Partykeer kan ons so aanmatig om te demand, so asof dit ons reg is, dat hy dit moet gee vir my. My ma het altyd vir my gesê, jy het geen regte op hierdie aarde nie. Geen. Die wêreld skuld jou niks. Nie eens God skuld jou iets nie. Maar partykeer het ons 'n ander gesindheid in ons hart as ons na die Here toe kom. Amper soos die uitverkorenes, wat wil kom sê, maar ek het reg. Ek staan nie op, jy sal dit doen. En as jy dit nie doen nie, dan skuif ek jou uit my lewe uit. En is nodig dat ons gaan kyk na wat is die gesindheid van ons hart as ons vra. Toe die hoofregter so op sy knie gaan, toe loop die trane by my. Toe sê ek net, Here, wat 'n kragtige voorbeeld. Hy mag dit nie doen nie. But he does it. Hy doen dit. Gaan op sy knie. Op sy knie voor die Here. Die gesindheid van die een wat vra. En hierdie vrou het 'n ongelooflike gesindheid. En ek wil hê ons moet vanmôre so ietsie by haar vat en dit kom implanteer in ons hart en kom sê, Here, maak my so. Al kry ek nie wat ek vra nie. Op die ouend sê sy, Here, ek sal met krummeltjies tevrede wees. Here, op die ouend hoef jy nie eens my dogter gesond te maak nie. Help my net. Help my dat ek met haar kan koop. Help my dat ek vrede maak dan met my omstandighede. En God het dit in haar hart gesien. God kon sien dat hierdie vrou se geloof groter is as wat ek kan kry uit die deal uit. Sy het geloof in die koning van die wêreld. Whatever hy vir haar gee,
sal vir haar okay wees. Here, moet nie die brood vir my gee nie. Maar daar bly tog mos ou krummeltjies oor. Gee dit vir my. Ek sal dit vat. Maar help my net asseblief. En die oomblik ek aan dink ek aan hierdie vrou, dan gaan dit in my kop, sy's 'n alleen vrou hierdie. Wat alleen haar vrag moet dra. Haar kind moet versorg. En as kinders so opgetree het van die duiwel besete was, teen een dinge met haar gebeur, dan is hulle ook baie keer eenkant gestoot. So 'n eensame vrou, 'n alleen vrou. Maar 'n vrou met 'n passie vir haar kind. Passie vir haar kind. En jy weet in daai jare as kinders so was, het hulle hulle baie keer doodgemaak. Heidene het hulle doodgemaak of het hulle uitgejaag buitekant die stad uit en daar het hulle maar omgekom. Dis hoe hulle gehanteer het met kinders wat so was. Hulle het hulle eintlik nie versorg nie. So hier's hierdie heiden mama wat haar kind versorg. Wat hierdie burden dra. En almal van ons het iets wat ons dra. Ek ken baie van julle en ek weet van dit wat julle dra. Iets wat jy moet hanteer en wat jy elke dag voor die Here se voete kom neersit en kom sê Here asseblief, help my. Help my met hierdie ding. Lei my hier, Here. Vat my hand daar. En dan bring 'n ou dit. Daar's nie 'n mens sonder iets wat jy self dra nie. Ons het dit maar almal. Maar dat ons iets sal vat uit die blaadjie van hierdie mama. Die gesindheid van haar hart. Gebore in geloof. Tevrede met die krummeltjies. So okay, Here. Hoekom het hy haar eers geïgnoreer? Hoekom het hy toe vir haar gesê, maar ek is nie eintlik hier vir jou nie. Jy's ontydig, jy's onverwags. Hy het haar geloof getoets. Ja, gaan ek stoei met dit. Ja. Maar partykeer moet ons getoets word. Partykeer moet ons getoets word. Anders is ons geloof net 'n leë dop. Sy het die toets geslaag. Sy het gaan kniel voor hom. Sy was nie vir hom kwaad nie. Sy het nie omgedraai en weggeloop en gesê, ag, as dit is hoe God optree, wil ek nie by hom wees nie. In haar hart het sy besef, maar he wants me to show more. He wants me to step out of my boundaries. Dit is wat God met julle wil doen. Hy wil hê jy moet uittreë. Hy wil hê jy moet uit jou groef uittreë. Hy wil hê jy moet partykeer waag. En daarom gaan hy jou partykeer op so 'n manier trek sodat jy kan uittreë. En dan wat word 'n krummel word op die ou einde die hele brood. Op die ou einde kry sy alles. Op die ou einde is haar verwagting 'n krummeltjie van die tafel. But it became everything. Everything. Ons gee partykeer te gou op. Te gou dan skuif ons se ding eenkant. Te gou sê ons ag wat. Te gou tree ons terug. Dat ons soos hierdie alleen vrou, heidense vrou, nie eens deel van die koninkryk van God nie, dat ons sal aanhou uittreë. As ek dink aan al die kere wat ek weggehardloop het, al die kere wat ek net omgedraai het gesê, ag, jy weet,
dan kry ek skaam vanmore. Dat ek die toets nie gemaak het nie. En die Here sê, toe maar Elmor, ek sal vir jou weer een toets gee. Ek sal jou weer kans gee. Dat ons ook in die tyd van Pinkster en van Hemelvaart sal uittree. Ach, dankie my ou broer. Dat ons sal uittree. Dat ons sal vra, Here, doop my met die Heilige Gees. Maak my soos hierdie vrou. My land het my nodig. U koninkryk het my nodig. My gesin het my nodig. My werk het my nodig dat ek sal uittree en dat ek sal staan in geloof en dat ek nie sal hardloop nie. Want so word die koninkryk van God kragtig uitgebou. Na Jesus se dood het hier 'n ontploffing plaasgevind. Al die mense aan daai kant van die see van Galilea, die van julle wat nou daar's bergagtig, het hulle harte vir die Here gegee, almal van hulle. Op grond van 'n paar die besetene van Gadara, hierdie vrou en al daai mense getuienisse. Kapernaum waar hy gebly het, het hom nie aanvaar nie. Maar hierdie mense het hom aanvaar. En die kerk het ontplof. Dink net wat kan so geloof doen. En ek wil vanmôre vir jou vra, kom vat daai ding wat jy soveel keer al voor die Here neergesit het, kom bring dit weer na hom toe. Kom sê Here, Here, dit is. En as jy voel hy hoor nie, of as jy dink hy ignoreer jou, don't stop. Maar gaan kniel voor hom. Hy is die koning. Ons het dit gesing. Hy is die koning. En hy het jou lief. Hy het ons land lief. Hy het ons mense lief. En hy wil 'n verandering bring. En dan word 'n ou klein genadetjie die grootste genade denkbaar. Was die krummeltjie so groot dat sy dit in haar lewe nie kon opeet nie. Dit was genoeg vir die res van haar lewe. En dis ons God. Kom ons word net stil so vir 'n oomblik. Sonja, sal jy vir ons kom speel? Terwyl Sonja speel, kan ek vra dat net daar waar jy sit, jy weet, en as jy iemand se hand moet vat, kom lê dit voor hom, kom vra hom, sê wil kniel, is dit ook welkom, maar Sonja, daai, what a powerful name, as jy, speel hom vir my, sissie, en as daai muziekbediening wil kom saam sing, as jylle welkom, want dis die naam van alle name, breek deur, boeties en sissies. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is, what a beautiful
inside.